Pieter Pieterse was die Kaalvoet storyverteller van Afrikaans. Pieter was een ou wat op een baie besonderse manier kon waarneem en het dan kon oorvertel. Hy het net altyd tyd gemaak om te skryf. Het was vir hom soos asem. Hy sal onthou word as een van die ikone van die Afrikaanse leefwereld. En dit is so tragies dat hy gesterf het aan die hand van iemand anders, dat hy nie die einde van sy eie story kon skryf nie.